Goeiemorgen, gegroet is u elkeen in die kostbare en wonderlijke naam van ons Heer Jezus Christus, ons Heere en ons Koning. Wat een voorrecht vanmorgen om samen met u te kan wees van die platform af en u elkeen vanmorgen hier so samen met ons, ons eer die Heere. Ek dink vanmorgen so, wat een goddelijke voorrecht om so bij elkaar te kan wees. Wat een goddelijke vreugde om vanmorgen so saam te kan wees. Amen. Prijs die naam van die Heere. Kan ons die Heere daarom net so lekker lof offer gee en sê, God is goed. Net daar waar jy sit vanmorgen, gee sommer vir jouself sommer so lekker hande tap en sê, dis goed om saam met die geseendes en die gesalfdes van die Heere te kan wees. En of jy ken vanmorgen God ken of jy nie ken nie, dit maak die saakie, dit gaat nie daar of jy God vanmorgen ken nie. Weet jy wat die beginsel? God ken jy vanmorgen, want hy het jy geformeer. Of jy nou sê, ek ken hom nie, hy het nie Satan nie, hy ken jy vanmorgen. Die Bybel sê, hy het jy geroep by jy naam. Halleluja. Loof die naam van die Heere. Ek wil vir jy sê, ons is so bevoorreg, en ek sê vanmorgen vir die mensie, dis my wonderlik, want dis kerk. Halleluja, amen. U is die kerk van die Heere. Die feit dat u vanmorgen na die boodskap luister en samenskakel sê, u is kerk. Halleluja, loof die naam van die ewige Heere. Ek kan net daar waar jy is ook, daar share knoppie druk, waarna jy luister, en sodoende kan iemand anders ook inskakel, wat jy die woord vanmorgen nodig het. Baie dankie, dat jy elke sondag, en ook ander tye, saam met ons inskakel, en dat die woord van die Heere luister, op hierdie wijse. Ons is regtig waar geseën, en baie, baie bevoorreg, loof die naam van die Heere. Ek wil nie vra om die Bybels oop te maak, en ons gaan saam uit die geseende woord van die Heere lees. Net gaan vanmorgen met die praat oor God gebruik stikkende mense. Waarom sê ek God gebruik stikkende mense? Jy sien, ons het een sekere persepsie in die kerk omskep dat mense moet volmaak wees, of mense moet een of ander positie hee, of een of ander titel hee, voordat hy my kan help. En dit is die grootste leen, wat ingesluip het, dier die eeuwe. En is het altijd dier die idee van, en hoor wat hy vanmorgen sê, dit is die idee wat ons het, maar daar is een verskil tussen die idee, en Godse waarheid. Daar is een verskil tussen my waarheid, en Godse waarheid. Daar is een verskil tussen die wereldse waarheid en Godse waarheid. Daar is een duidelijke verskil tussen die twee. En iewers is hier die perceptie geskep dat ek moet op een sekere manier wat ek moet wees of dinge doen, dan sal die Heere my raak sien. Dan sal die Heere my gebruik. En dit is nie die waarheid nie. Ek wil vanmorgen weet weer herhaal wat ek verlede week gesê het, en dit is waar die Heere kom by Gideon, en hy sê vir hom, wees gegroet, magtige krijger. Wees gegroet, magtige krijger. Ons lees het daar so in Rigters 6, en ek kan nie saam my lees daar so in vers 12. En die engel van die Heere het aan hom verskyn en vir hom gesê, die Heere is met jou, dapper held, of dapper krijger. Die Heere is met jou, dapper krijger. En ek kan na die vorige weekse boodskap geluister, om net so'n bietjie meer inzicht te kry. En ek het gestop, verlede week, waar ek gesê het, dat die plek waar hy ook was, word genoem die plek van die dood. En ek het genoem waarom ons baie keer God bevraagteken, omdat ons kyk om ons en ons sien sekere dinge gebeur nie. En wat Gideon begin doen het, hy het alles begin bevraagteken, hy het begin twyfel en hy het begin vra, maar waar is hierdie God wat Israel uitgeleid het uit Egypte land, wat hulle gevat het dier die Rooi See? En ek het gesê, daar bestaan nie een ding soos een ou getuienis nie. Daar bestaan nie so'n ding nie, want jy sien,
Wat Gideon nie doen is, hy beroep hom op die getuienis van wat hy gehoor het van jare tevore, van wat gebeur het. En dan kom mense en hulle sê, die getuienis is oud, dit het nie meer krag nie, dit het nie meer waarde nie, maar God wys ons hier, dit het nog steeds waarde, dit het nog steeds krag, want Gideon beroep hom op wat hy gehoor het, wat gebeur het, toe God bonatuurlik ingegryp het, en net soos môre hier sit, en hier luister na die boodskap van môre, weet hy, daar was een tyd gewees in die lewe, toe die mense sê, dit is verby, en jy alles begin bevraagteken het, en dat jy op jou getuienis teruggegaan het, en gesê het, Here, ek onthou in die tyd, toe jy dit of dat vir my gedoen het, toe jy as God vir my deurgekom het, op een wyse, wat geen mens vir my kon deurkom het nie, en toe God die onmoontlike moontlik gemaak het, so, ek beroep my op die getuienis, want dit is een realiteit, en een Gods waarheid wat in my lewe gebeur het. Halleluja, prys die naam van die Here. Kom ons gee die Here net so lekker lofoffer, loof die naam van die Here. En Gideon kom en Gideon sê, Here, jy verstaan nie mooi nie, ek is die swakste, my stam is die swakste en ek is al swak, die swakste in my stam. En die Here sê, dis juist vir jou wat ek wil gebruik, dis juist vir jou. Ek het nou baie jare gelede, toe ek net so begin het, waar God my geroep het, ek sal het nooit vergeet nie, ons staan op Maranatha Park, en het is so twee dae voordat die dienste begin, en John Maxwell was een van die, hy was eigenlijk die gastspreker van die paaskonferensie daar so, van die ander, jy onthou, jy was saam met ons gewees, en ek sal nooit vergeet nie, terwyl ons daar staan, die volgende oomblik toe hy die dak net so oopmaak, en een engel van die Here so net bokant my verskyn, ek sal nooit my lewe vergeet nie, dis soos gister, en in tye wat dit moeilik gaan, en in tye wat ek vraag Here, dan vraag ek hier Here, die roeping waarmee hy my geroep het, is nie makkelijk nie, maar wat ek dan doen is, dat dink ek terug aan daai dag, toe dit gebeur het. Vir ander beteken dit niks, maar vir my het dit unieke en besonderse goddelike waarheid in. En dan dink ek terug aan dit en besef ek nie, ek is nie deur 'n mens geroep nie, maar ek is deur God geroep. Deur God self, daardie dag, toe dat hele dag so oopmaak, en engel van die Here verskyn so my, en ek begin het te ween voor God, en ek weet nie of het die engel van die Here was, of die Here self was, ek weet nie, maar al wat ek weet, ek het geween, en geween, en geween, en ek was onder die indruk, allemaal sien dit, en ek kan, nou, baie later, kom ek terug by die huis, en nadat ek met allemaal al gepraat het, maar op die tyd het ek stil geblei en besef, dis wat God met my gedeel het, en ek maak die skrif oop in Jesaja waar hy sê, hy wat my nie gesoek het nie, ek het hom gesoek. Hy het nie na my gevraag nie, ek het na hom gesoek. En min het ek geweet, dit is waar die Here, en dis waar eintlik my hele bediening, waar hy begin het. Maar weet jy wat is my die wonderlike daarvan is, soos Gideon, die swakste in sy familie, wat geen gesag, geen autoriteit het nie, geen titel het nie, wat eindelijk sê, Here, hier is my verkeerde adres, hier verstaan nie mooi nie, ek het nie al die ander goed wat die ander het nie, sê die Here, kom staan by jou stil. En op daai stadium het ek ook nog geen ambt of geen titel gehad nie, ek kan onthou, ek het nie eens briewe gehad, ek het niks gehad nie. Ek kan het baie goed onthou, maar die Here het my geroep, en daar was net een drijfkracht in my, en dis waar ek ingeskryf het, begin studeer het, en hy het my nou gebel, en my gesê, jy voldoen nie aan een van die vereistes nie, ek sal nooit vergeet nie, jy voldoen nie aan een van die vereistes nie, want ek het geen briewe gehad, niks nie, en ek sê, wel Here, as jy my geroep het, dan moet jy die pad maak, en daar is een God in die hemel wat vanmorgen hoor. Floor Smit het my nog gebel, as jy ooit na die boodskap luister, Floors, dan kan jy getuig daarvan. Floors bel my en ek sit by die werk by Lidie, en hy sê vir my, ek sien jou aansoek het deurgekom, vir jou studies en die bediening, ek sê vir hom ja. En hy laat weet my, ek voldoen nie aan die vereistes nie. Praat met die Here en ek sê vir my, hy sê vir my nog baie geluk. En ek sê vir hom, Floors, baie, baie dankie.
Ek sê die telefoon neer. En ek dink, goed, Here, nou wil ek sien, as u my geroep het, gaan hierdie pad maak. En 'n week later is my eerste vakdag. En ek weet, dis die God wat ek dien. Hy roep en hy maak die onmoontlike moontlik. Ek het aan geen vereistes van die wêreld voldoen nie. Aan geen vereistes nie, maar ek het aan die vereistes van God voldoen. Wat jy sien, wanneer God jou roep, wanneer God vir jou deur hoop maak, en wanneer God die pad maak, dan kyk hy nie wat ander van jou sê nie. Hy kom en hy maak die besluit en hy stel sy standaarde, want God sien iets binne u en my vanmôre wat geen mens raak sien nie. God sien in u en my vanmôre iets besonders, iets unieks, en dit is wat God beïndruk terwyl die wêreld dit vanmôre sien nie. Wat jy sien, die wêreld kyk vanmôre en sê jy moet aan A, B, C, D, E, F moet jy voltooi. Die bestuursraad sê vanmôre jy moet aan hierdie vereistes voldoen, die pastore sê vanmôre en die leierskap sê vanmôre, jy moet aan hierdie vereistes voldoen, maar daar is 'n God wat vanmôre sê, daai vereistes maak jy by my saak nie, jy moet aan my vereistes voldoen. Halleluja, kan ons die Here 'n lofoffer gee, prys sy wonderbaarlike naam, loof die naam van die Here. Net so was daar sekere mense wat nie aan God se vereistes voldoen het nie. En ek wil een van hulle net so 2 of 3 vanmôre verlig sonder. Mense wat stikkend was. Mense wat geen hoop meer gehad het nie. Mense wat verlore was. Josef was een van hulle gewees. Volgens Josef se broers het hy nie aan hulle vereistes voldoen nie. Volgens Josef se broers was hy eintlik 'n swakkeling gewees. Hy word in die put gegooi. Hulle probeer hom doodmaak. Hy word verkoop. Hy kom in die koning se huis. Hy word valslik beskuldig en word valslik in die tronk gesit, omdat hy 'n standpunt vir God ingeneem het. 'N man wat geen titel of geen waarde gehad het nie, in sy broer se oë 'n swakkeling, maar in God se oë sy uitverkorene, geroep deur die Here. Halleluja, prys die naam van die Here. En hy sit in die tronk en hy sê vir die skinker, onthou as jy daar kom, onthou my net. En hulle soek iemand wat drome kan uitlei. Wie gebruik God? Daai swakkeling, hy wat in die tronk sit, God gebruik hom. Dat ek vanmôre vir u sê, dat kleef 'n sekere stigma aan mense se lewens, want iewers het hulle 'n fout gemaak en hulle dalk in die tronk beland. Maar ek wil vanmôre vir u sê, dat sit manne en vroue wat hulle self kinders van die Here noem, manne en vroue wat vanmôre in geestelike tronke sit, wat vasgevang is in die tyd en die uur wat ons leef, met die normes en die waardes van hierdie wêreld. Hulle het 'n tronk geword vir hulle self. Halleluja, prys die naam van die Here. Maar jy en ek kan vanmôre soos Josef vry wees in die Here. Waarom? Want hy het ons raak gesien. Hy het ons raak gesien. En wat doen die Here? Hy gebruik vir Josef sy eenste broers. Kom na hom toe. Sy eenste broers wat by hom sit. Weet jy wat ons by die wonderlike is? Die feit dat hulle kom met al die geld. En hy sê, ek gee vir julle alles wat julle soek. Vat julle geld ook. Is dit nie die beste manier om vergifnis in jou hart te wys, dat jy sê, dit maak nie saak wat julle aan my gedoen het nie. Dit maak nie saak, ek het in die tronk beland, julle my probeer doodmaak, ek is verkoop, ek is in 'n vreemde land, en om in 'n vreemde land in die koning se huis te kom, uit die tronk uit word hy aangestel. Hoor mooi, uit die tronk uit word hy aangestel. Tweede in bevel. Wat sal die wêreld van vandag sê? Jy voldoen nie aan ons vereistes nie, want jy was in die tronk gewees.
Jy het voldoen aan geen vereistes nie, want daar is 'n klad op jou naam. Maar ek eer God vanmôre, dat God hulle gebruik, wat 'n klad op hulle naam het, dat God hulle gebruik, wie se naam iewerste deur die modder gesleep is. Onskuldig het hy in die tronk beland, onskuldig deur sy broers, maar ek eer God vanmôre, gebroke stukke. Kan jy dink waardeur Josef gegaan het? Kan jy dink wat hy waarmee in sy hart gesit het, die hartseer, die verlange na sy pa, na sy familie, te midde van dat sy broers om verkoop het, die verlange om sy broers net weer te sien. Wat doen ons? Ons loop in die veroordeling in ons hart en sê, jy voldoen nie aan ons standaard nie. Jy voldoen nie aan ons vereiste nie. Ek wil vanmôre vir jou sê, liewe luisteraar, skep moed in die Here vanmôre. Dit gaan nie oor wat mense vanmôre sê nie, maar dit gaan oor 'n God vanmôre wat vir jou omgee, wat jou liefhet, wat jou waardig ag vanmôre. Dalk voel ek vanmôre vir jou, jy sit in die tronk, wees wakker, want God se woes, God se oog is oor jou vanmôre. Spoedig gaan die uitbreek in 'n gejubel en 'n oorwinning en die teerstanders gaan verbaas staan en hulle gaan sê, hoe is dit moontlik? Hoe het dit gebeur? Halleluja, loof die naam van die Here. Petrus, ek hou van Petrus, Petrus, wat volgens die kerk en die wêreldse standaard aan geen vereiste voldoen het nie, hy is 'n verraaier, hy is 'n godsloonaar, hy het die Here verloon, hy het sy rug op hom gedraai, hy het die swaard uitgepluk, en hy het een van die diensknegte se oor afgekap. Streng gesproke, voldoen hy aan geen vereiste nie, want hy die Here verraai, hy het sy rug op die Here gedraai, en jy sit vanmôre daar en jy voel, dat iewers 'n tyd in jou lewe aangebreek, wat jy jou rug op die Here gedraai het, net soos Petrus, hom verloon het. Maar is dit nie wonderlik, die dag, toe hulle de aankondig en sê, en Maria hulle kom en sê, die Here het opgestaan, of die Here is nie by die graf nie, is Petrus wat met 'n spoed hardloop, die eerste een wat by die graf kom. Is dit nie vanmôre wonderlik om te weet en te besef, al het jy God iewers gefaal, hy draai nie sy rug op jou nie, hy wil nie vanmôre hê, jy moet moed verloor nie, hy wil inteendeel eerder hê vanmôre, ons moet moed skep in hom, dit is vanmôre die beginsel, hy kom gee waarde aan jou lewe, terwyl almal gesê het, jy was die een wat jou rug op hom gedraai het, jy was die een wat in ontkenning geleef het en gesê het, ek ken hom van geen kant af nie. Weet jy wat sê die Bybel op een plek? Hy het krastaal gebruik om sy onskuld te bewys deur te sê, ek ken hom nie. Krastaal met alle woorde. Hy het harde woorde soos 'n vloekwoord gelos om te sê, man, ek ken hierdie man van geen kant af nie. Ek weet nie eens wie hy is nie. Kan hy dink dat dit juist God is wat kom en hy sê, Petrus, in die wêreldse oë veroordeel hulle jou, jy voldoen nie aan die standaarde van die wêreld nie, maar Petrus word magtig gebruik deur God as 'n apostel van die Here. Halleluja, ek dink vanmôre ons kan God net 'n lofoffer gee, prys sy naam, halleluja. Dink jy nie vanmôre daar by die huis waar hy vanmôre sit en hy is moedeloos en hy voel, Here, kan nie meer, net soos 'n Petrus wat met hy skuldgevoel geloop het, en God kom, en hy sê, ek het jou lief, en ek gebruik jou, God gebruik stikkende mense, mense wat hom gefaal het, mense wat hulle rug op hom gedraai het, nie mense, wat, wie was die wonderlikste van alles, die Here weet, Petrus het nie eens 'n graad gehad nie, dit is die beste van alles, hy het nie eens 'n graad gehad nie, hy was 'n visserman, het jy geweet, dit was een van die laagste type werke wat jy in daai tyd gedoen het, om eindelijk maar 'n visserman te wees, en om van te lewe. En God stap hulle allemaal voorbij en hy sê, Petrus, om te dink, dis Petrus wat op die water saam met hom geloop het.
En toen hij hier komt, zei ik ken hierdie man nie. Ek weet nie wie hy is nie. Ek wil na die laaste een gaan kyk. En wie anders, wie beter as Saulus, wat Paulus geword het. Saulus, wat in sy hart moord geblaas het, sê die Bybel, om die Christene uit te roei. Met alle woorde, hy was een moordenaar. Dis wie en wat hy was. Want hy het mense vermoor, hy het mense doodgemaak. In die wereld so een moordenaar. Met alle woorde, hy het geen plek nie. Na breek het dag aan in Saulus' lewe. En ek wil het graag vir jy lees in Handelinge 9. Hy sê dan maar Saulus, wat nog dreiging en moord geblaas het teen die disciples van die Here, het na die hoofpriester gegaan en van hom briewe gevra om in die sinagoges van Damascus, sodat as hy mense sou vind van wat van die weg was af, met ander woorde wat God gedien het, manne sowel as vroue, hy hulle geboei na Jerusalem kon bring. En as hy gaan kyk na die geskiedenis, dan sien hy het somme van hulle dood gemaak. Hy het hulle nie eens teruggebring nie. Hierdie eerste Saulus op sy reis na Damascus omstraal omskielik een lig van die hemel af. Hy val op die grond en hy hoor stem vir hom sê, Saul, Saul, waarom vervolg jy my? Ek wil vanmorgen vir jy sê, wat hier gebeur, en ons met die dieper context van die woord gaan kyk vanmorgen hier so is, dat niemand het met Saul gepraat en niemand het met hom gedeel nie. Maar hy kom op een plek waar die Bybel sê, lig omstraal, en vir hom sê, Saulus, Saul, ach, Saul, Saul, waarom vervolg jy my? En hoor dat sê, hy sê, wie is jy, Heere? Met alle woorde, die Heere het nie vir hom gekom en gesê, Saul, ek is die Heere nie. Hy het net gesê, Saul, Saul, waarom vervolg jy my? En hy vraag, hoor wat vraag, hy vraag, wie is jy, Heere? Jy sien die oomblik wanneer God met jou praat, binnen in jou verkeerde omstandighede, binnen in jou negatieve situasie, sal jy weet, dis die stem van die Heere. Jy hoef iemand te bel en te vraag, hey, is dit nou die Heere wat met my praat? Man, ek is nou nie so seker nie, want ek weet nou nie so mooi nie. Denk jy dis die Heere, of denk jy dis nou nie die Heere nie? Wil jy nie saam met my net gaan bid oor die saakie? Nee, die oomblik wanneer God met jou praat, gaan jy weet, dis die Heere wat nou moet my praat. Net soos met Saulus, praat met hom, een moordenaar, iemand wat sy mense in gevangenskap wil neem. En hy sê, Heere, wie is jy? Heere, wie is jy? Ek ken jy nie. Hoor daar, hy sê, Heere, wie is jy? En die Heere antwoord, ek is Jesus. Het is vir jou hart om teen die prikkels te skop. Ek wil vanmorgen vir jy sê, daar breek in elke man en vrou sy lewe een tyd aan, dat jy weet, ek kan nie meer langer teen die prikkels skop nie. Ek gee nie om of jy jonk of oud is, maar dan breek daar tyd aan dat jy weet, nou praat God met my, nie een mens nie. Nou praat God met my, en nou moet ek reageer, en nou moet ek doen wat God van my verwag. Kan jy vir jyself dink in vandagse lewe, so Saulus of Saul nie aan een van die vereistes voldoen het nie? Nee, hoor mooi, die Heere stuur juis, hy stuur juis in daardie tyd, stuur het van Ananias, om met juist met Saul te gaan praat. Hoor wat sê Ananias, Heere, weet jy wie Saul? Ken jy hom? Hy sê, Heere, jy verstaan nie so mooi nie. Hy sê daar, en Ananias antwoord, Heere, ek het van baie mens aangaande die man gehoor, hoeveel kwaad hy die heiliges in Jerusalem aangedoen het, en hy het hier volmag van die owerpriesters om allemaal te boei wat die naam aanroep. Maar die Heere sê vir hom, gaan, want hy is my uitverkore werktuig om my naam te dra voor nasies en konings en die kinders van Israel. Want ek sal hom toon hoeveel hy van my naam moet lei.
Dit is my eie skrif waarmee God my geroep het jare terug. Waar die Here vir my gesê het, ek gaan teenkanting kry, maar staan jy vas. Hulle gaan jou nie aanvaar nie. Maar staan jy vas, want ek het jou geroep by jou naam. Ek het besluit oor jou nie mens en soos jy vanmôre hier sit, het jy dalk al baie teenkanting in jou lewe gekry. Soos jy vanmôre luister na hierdie boodskap, waar jy sit vanmôre, het jy al baie teenkanting in jou lewe gekry. En baie mense het jy teëgestaan, maar God sê vanmôre, ek het jou geroep, jy is my uitverkore werktuig, jy is nie deur 'n mens geroep nie, maar jy is deur God self geroep. God gebruik stikkende mense, God gebruik gebroke mense, God gebruik mense wat nie 'n naam het nie, God gebruik mense wat moord gepleeg het, God gebruik mense wat in familie se oë, of in die kerkewêreld se oë, of in die regering se oë, of in die gemeenskap se oë, geen waarde het nie, maar God gebruik hulle wat stikkend is. Ek wil vanmôre vir julle sê, waar jy sit en jy luister daarna, God wil u gebruik. Ek gee nie vanmôre om hoe stikkend is nie, ek gee nie vanmôre om wat die situasie is nie, ek gee nie vanmôre om wat die probleme is nie, soos hy Josef voel jy vanmôre, ek is in die put, of jy voel vanmôre, ek is in die tronk, of soos Petrus voel jy skuldig, jy het hom verraai, jy het jou rug op hom gedraai, of soos Saulus kom jy vanmôre, en jy sê, wie is die Here, want jy het weer, jy het dinge gedoen wat jy nie moes doen nie, God sê vanmôre, ek wil jou gebruik, nie volgens die kerkse standaarde nie, ek wil jou gebruik, hy wil jou gebruik vanmôre, waarom, want hy sien, God het iets in jou gesien, wat niemand anders in jou gesien het nie. God het iets in jou gesien, wat niemand anders in jou gesien het nie. Almal het gesondig, so dit beïnvloed ons talente, ons vermoëns en ons emosies. Dit is die effek daarvan, omdat almal gesondig het, word ons beïnvloed, net soos 'n Saulus, net soos 'n Petrus, net soos 'n Josef. Josef kom sy broers en sê, man, laat ek julle almal doodmaak, want kyk wat julle aan my gedoen het, maar hy wys die ware beginsel van vergifnis, en hy gaan nie toelaat, dat hy beïnvloed word, deur sy broeders en sy susters, se kliek of negativiteit nie, wat hy doen is, hy sê, ek vergewe julle, julle is vrygespreek, gaan, 'n tipe van Christus, Josef, 'n tipe van Christus, wat kom, en wat sê, ek vergewe julle, gaan, ek hou dit nie teen julle nie, is dit nie wonderlik, vanmôre om het te weet nie, en net so sit ons môre, ons kyk na ons tekortkominge, ons kyk na ons tekortkominge, ons kyk vanmôre na ons talente, en ons sê, Here, ek skiet ver tekort, van persoon A, persoon A het al hierdie talente, Here, ek is persoon C, daar is nog 'n persoon B, en 'n D, of een C en een D en een A, maak die saak vanmôre nie, of ek nou die alfabet omdraai, en as ek voorom sê, dit maak die saak, die beginsel vanmôre is dit, liewe luisteraar, die beginsel vanmôre is dit, ons allemaal skiet tekort, maar by God skiet niemand en nergens tekort nie, by God, God kyk met 'n ander oog, as wat mense na kyk, en ons moet hierdie goed ter harte neem, want as jy nie was op die pad, het hulle gesê, jy voldoen nie in die vereistes nie, jy voldoen nie in die standaarde nie, daar is een standaard, deur God gestel, daar is een vereiste, deur God ingestel, en solang ek in daai vereiste voldoen, het ek nie nodig om aan enige iemand, enig iets te verduidelik nie, halleluja, loof die naam van die Here. Ek sê daarom, moet ons die inspraak van Godse gees hê, om die vrug, in ons lewens te dra, want sonder die inspraak van die Heilige Gees, kan ons die vrug dra nie, en Galasiërs 5, waar hy sê, en die vrug van die Gees, is liefde, verdraagsaamheid, en as ons kyk in die oorspronklike taal, dan is liefde die fondasie woord, en eintlik moet dit gelees word, liefde en verdraagsaamheid, liefde en lankmoedigheid, anderste, as ons net 'n ander karaktereigenskap het, sonder die liefde is daar geen inspraak van Godse kant in ons lewe. Kar, luisteraar, hoor vanmôre, skep moed in die Here vanmôre, halleluja, loof die naam van die Here.
ons moet vrug dra in ons levens en loof die naam van die Heere. Halleluja. Ek wil net met hierdie gedeelte wat ek graag vir jy wil lees in Spreuke. Luister wat sê daar in Spreuke. Prys die naam van die Heere. Spreuke 4, Spreuke 3. Spreuke 3. Ek bly gesoen toe, jy kan die Bybel so opmaak. Spreuke 3, dan sê die volgende dag, hoor baie mooi, vers 5 en 6. Hy sê daar, vertrou op die Heere met jou hele hart. Vertrou op die Heere, op die Heere, met jou hele hart. Hy sê, en steun nie op jou eie insig nie. So moenie op dit wat ander van jou sê, sien as dit, ek gaan op my eie insig steun, en sê, hulle sê ek het geen waarde nie, so ek het nie waarde nie, steun nie op jou eie insig, en in my woorde wat jy by ander gehoor het, van jou nie, moenie op jou eie insig steun, en sê, dit is waarom my waarde gemeet word, en my waarde gekoppel word, oor wat ander van my sê, dit is my eie insig, wat ek kry, nou steun ek daarop, hy sê, ken hom die Heere in al jou weeë en hy sal die paaie vir jou gelyk maak. Dis 'n belofte wat God gee in sy woord, waar hy sê, ken hom in al jou weeë en hy sal jou paaie gelyk maak. Is 'n belofte in God se woord, dit kan nie verander word nie. As jy dit toepas in jou lewe, sal jy die vrug daarvan sien. Ek sluit af. Dit is waar ons moet pas op, om nie enige leiding te vat nie, maar seker te maak, ons vat Godse leiding in ons lewe. Daar waar jy vanmorgen sit, jy voel vanmorgen, Heer, ek het geen waarde nie. Jy is stikkend. Maar dis vanmorgen juist, waar God by jou kom stilstaan en sê, in die wereldse oë voldoen jy aan geen vereiste nie. Ek het ook nog nie eens een kwalifikasie gehad het nie, het ek die wereld vir God aan die brand gepreek. Aan die brand gepreek. Hoor wat ek vanmorgen vir jy sê. Toe kom hulle sê hulle, jy moet aan hierdie vereistes voldoen. Toe sê ek, goed, ek sal dit maar gaan doen. Waarom? Want jy sien, dit was hulle vereistes. En toe wys die Heere my nog steeds. En vat my en haal my uit. Want jy sien, you are not born to fit in. Soveel mense wil so graag inpas. En wil so graag deel wees. En ek wil so graag deel van die groepie wees en die groepie wees. Jy is nie gebore om in te pas nie. Jy sien, jy is gebore om uit te staan. Jy is gebore om ver bokant hulle uit te stuig, wat jou wil indruk en jou inpas, en jou wil vermeer soos wat hulle jou wil hee. Ek wil het in Engels sê, you are not born to fit in, but you are born to stand out, to make a difference in this world, not for anyone, but for Christ Jesus. Halleluja, prys die naam van die Heere, so hou op om te probeer, om in te pas, jy gaan jou eie geestelike dood veroorsaak, jy is nie gebore om in te pas nie, jy is gebore om uit te staan en uit te stuig bokant hulle. Halleluja, kan ons die Heere een lofoffer gee, ek ervaar so die salwe van God. Halleluja, hou op om te probeer in pas in Gods naam vraag jou vanmorgen, hou op, jy is gebore om een verskil te maak. Moet nie dat mense jou waardebepaling in jou gee nie. God kom doen jou waardebepaling. Jesus het nergens ingepas nie. Nergens. Hy was uitgejou, hy het geen titel gehad nie. Hy het geen naam gehad nie. Maar, hy het die verskil kom maak. Dat het so in in my levens wees. Daar waar jy sit vanmorgen, jy ken die hart. Jy ken die lewe. Dan sit jy vanmorgen daar en sê, prediker, ek ken hom nie. Hy ken jou vanmorgen. Al wat jy vanmorgen moet doen is, reik net jou hand uit. Reik net jou hart uit. Dis al wat jy doen vanmorgen. Net daar waar jy sit. Kom op die plek in jou lewe en sê, Heer, ek ga nie probeer inpas nie. Ek ga nie probeer inpas nie. Maar ek gaan uitstaan. Ek gaan verskil maak. Ek gaan verskil maak vir God.
En dit is wat ek weet, waar die Here u wil gebruik. Gaan die vrede van die Here. Die Here seën u en onthou, u is nie gebore om in te pas nie. U is gebore om uit te staan en God gebruik stikkende mense. Tot ziens. Die Here seën u.